Morgen allemaal, heerlijke reën hier bij ons en ik hoop je het een lekker warm nacht gehad. Ons gaan vanmorgen een beetje praten over Romeine, uit de Romeine uit. En het is nogal een ongelooflijke brief van Paulus. Je moet moeite doen en Romeine gaan lezen. En ik wil je vragen dat die Romeine soos een brief zal lezen van voor tot achter. Want die brief heeft één doel. Mensen is geneig om stukjes uit die brief uit te halen en dan dit te gebruiken voor allerhande goed. Dit het een doel. So ons gaan proberen om vandaag, als ons oor Romeine praat, so bykie die hele brief te dek, als het moeilijk is. Maar kom ons word eerst stil en dan buig ons voor die Heere in wie sy teenwoordigheid ons is. Heere, baie dankie dat ons op hierdie heerlijke morgen U kan aanbid, omdat ons weet, U is die enigste Heere, U is ons God, U is die Heere wat oor alles troon, U is die Almachtige, U is die gans andere, daar is nie woorde om U te beskryf nie. Waarmee kan ons U vergelyk? Uit U en deur U en tot U is alle dinge. Aan U behoort die heerlijkheid tot in alle eeuwigheid. Ja, Heere, in hierdie woorde van Romeine probeer ons U beskryf, maar ons sukkel, Heere. U majesteit oorweldig ons. Daarom kan ons maar net buig voor U in aanbidding. En stil wees voor U. Ek wil bid, Heere, dat U aan ons sal raak deur hierdie woord. Dat U elkeen wat hierna luister aan die hand sal vat en dat hulle U teenwoordigheid sal ervaar. Dankie dat ek weet U gee vir elkeen om. Trouwens, U het hulle so lief dat U alles gee aan die kruis. Gee dat hulle dit sal weet. Maak nie saak wie hulle is en waar hulle vandaan kom of hoe hulle is. Dit is waar. Seën ons nou as ons gaan lees uit die woord uit. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek het gedink dat ek aan die einde van die brief sal lees daar uit Romeine 15. Ek gaan net die eerste 6 verse lees. Een mens behoort eindelijk een bietjie verder te lees, maar terwille van die tyd en omdat ek weet die data is min en die goed, probeer ons het so kort as moontlik. Romeine 15 daar vanaf vers 1 af. Op ons wat sterk is in die geloof, rus die verpligting om die swakhede te verdra van die wat nie sterk is. Ons moet nie aan onsself dink nie. Elkeen van ons moet aan ons naaste dink en aan wat vir hom goed is en wat hom in die geloof kan opbou. Christus het immers ook nie aan homself gedink nie. Inteendeel, dit was met hom soos daar geskrywe staan, die beledigings waarmee mense U beledig, het op my neergekom. Alles wat vooraf van die skrif opgeteken is, is toch opgeteken om ons te leer, zodat ons deur die standvastigheid, die ander woord daarvoor, die deursettingsvermoe en bemoediging, wat die skrif ons gee, vol hoop kan wees. En mag God die bron van alle standvastigheid en bemoediging gee, dat julle eensgesind onder mekaar sal wees, soos Christus Jesus dit wil hê. Dan kan julle allemaal eensgesind uit een mond lof toebring aan God, die Vader van ons Heere Jesus Christus. Ons lees net tot daar. Nou Paulus kom hier aan die einde van die brief, dit is amper die laaste hoofstuk. Die laaste hoofstuk is meer persoonlijke groete en sulke dinge wat hy nou daar skrywe, maar in sy betoog of in sy hele relaas in die brief van Romeine, kom hy hier op die einde nou in Romeine 15. En ek wil toch vraag dat jy, as jy die brief lees, dit ook so sal sien, dat hy wil iets vir ons leer. Paulus begin sy brief
met een klomp goed wat hij verwijst naar Rome en hoe slecht het daar gaan. En dan Romeine 2 vers 1 moet hij toch gaan kijken. Dit is amper die scopus, die kern van die tekst. Ons gaan een beetje later weer daarbij uitkom. En dan maak hy hier die hele saak uit dat hy ook niet gered wordt door een klomp wette na te kom nie, maar dat je gered wordt door die genade van die Heere Jezus Christus, omdat die Heere Jezus ons lief het. Hy bereik sy toppunt in hierdie betoog so daar in Romeine 8, as hy sê, wie kan ons nou veroordeel? God is vir ons, wie kan dan teen ons wees? En niks kan ons skei van die liefde van Christus. Gaan lees maar een bykie daar, en dan brei jy dit uit, en dan raak jy later so opgewonden in Romeine 11, nee, dan Romeine 11, dan bars hy uit in een loflied, dan sê hy, hoe ondeurgrondelijk is die oordele, hoe onnaspeurlijk jy wee, met wie kan ons jy vergelijk, uit jy en deur jy en tot jy is alle dinge. Ons het nou so in die gebed ook gebid, dis so een loflied, oor dit wat die Heere vir ons doen. En dan daarna begin hy nou sê, so moet jy nou lewe. As jy nou weet, dat jy uit genade gered is, dat jy dit nie verdien het, as jy dit weet, dan moet jy anders lewe. Nou dalk moet ek net hierdie genade ding weer een bietjie omskryf. Jy moet toch verstaan, dat as zodra jy denk dat daar iemand is wat slechter as jy is, dan beteken het jy denk daar is iemand wat meer genade nodig het as jy. Dan mis jy die genade. Dis hoe genade werk. Genade beteken alle ander mense maak dit, nie jy nie. Jy het genade nodig, dis al hoe jy daar kom. As jy so daaroor dink, dan denk jy anders oor ander mense. En dis hierdie ding wat Paulus dan hier in die laaste deel van die Romeine brief op ons hart kom druk. As jy dan nou dit glo, dat jy uit genade gered is, dat jy maar net hier is, omdat die Heere jou begenadig het, omdat jy genade gekry het. As jy dit glo, dit sterk glo, julle wat sterk is in die geloof, dit glo, dan wil die Heere met jou praat in hierdie môre. Dan wil hy op jou hart iets druk. Hierdie preek is nie 'n preek vir ongelowiges nie. Hierdie preek is 'n preek vir gelowiges. Mense wat glo dat hulle gered is deur Jesus Christus uit genade uit. Dis gelowiges. En as jy dit sterk glo, as jy dit weet. Nou, hier aan die einde van die brief, dan dat het my nou ook dink, ons is ook so half, aan die einde, hoop ek, van een snaakse tyd in ons geskiedenis, hier in 2020. En dit is so asof mense nou, wat die lockdown of die grendeltyd so begin losse raak, al hoe meer begin wonder oor, hoe moet ons nou lewe? Hoe moet ons nou hier vandaan gaan? Ons kan nie meer maak soos ons gemaak het nie. Ons praat van 'n nuwe werklikheid, is die woorde wat ek hoor. Ons moet nou planne maak om nou anders te begin lewe as in die verlede. Hoe wil die Heere moet ons lewe? Ons as gelowiges, ons as mense wat weet dat ons van God afhanklik is, wat weet dat ons van sy genade afhankelijk is. Hoe nou? Nou die tekst sê, dit hang van jou af. Daar is 'n verpligting op jou. Daar rus nou 'n verpligting op ons. Nou dit klink amper erger as om net 'n bevel te hoor, julle moet. Dit kry ons baie in die Bybel. Maar hierdie woordjie, die verpligting, maak dit amper 'n bietjie sterker nog. Dis nou die opdrag. En nou is daar 4 goed wat ek agtergekom het, wat hier baie duidelik staan. Die eerste ding is, dat ons die swakkeres moet verdra. Die ouens wat nie dit so sterk nog besef, dat hulle uit genade gered is. Die ouens wat het nog nie Christus se liefde so ervaar. Die ouens wat swaar kry. Die ouens wat eenkant is. Die swakkeres
in die geloof. Moet jij in liefde verdra, staan daar. Sien het maar oor, jy moet half bo oor dit wees. Moet nie dat het jou vat nie. Dra dit maar, verdra dit maar. En die tweede wat dan daaraan raak is, jy moet nie net aan jouself dink nie. In die tyd waarin ons nou is, is het nie een tyd om te kyk wat jy kan gryp, asof die skip besig is om te sink. Baie mense dink so, as hulle oor ekonomie praat, en oor ons land praat, en as hulle oor besluitneming praat, en as hulle oor mense se optredes praat, dan dink hulle dis die einde. Nee, hier is 'n verpligting. Die Here het 'n plan vorentoe. Vir my en vir jou. En het hang van jou, wat jouself 'n sterk gelowige noem, het hang van jou af. Verdra mekaar, en moet nie dat het oor jouself gaan. Moenie net vir jouself gryp nie. Die Griekse vertaling sê, moenie dit vir jou plesier doen nie. Dis nie oor jou nie. Dis 'n oog wat jy moet draai, en dis die derde ding, na jou naaste toe. Doen wat goed is vir jou naaste, vir die mense wat oor jou pad kom. En dis alle mense. En in hierdie land van ons is dit so brood nodig, broers en susters. Terwyl het nou so gestorm het hier in die Kaap, is daar klomp mense wat jou goedheid nodig het. Steek jou trots in die sak, hou op net aan jouself dink en maak 'n plan. Daar's 'n verpligting op jou, dit druk jou, jy moet iets gee, jy moet iets doen, jy kan nie net by jou huis sit. Dis asof hierdie teksgedeelte ons aan ons broekspype gryp en oplig en sê, toe nou. Nou moet jy spring, nou moet jy loop, nou moet jy werk. En dit is die opdrag in hierdie teks. Jy moet het hoor, dat is een verpligting. Jy moet goed doen aan jou naaste. En dit is nie net om kospakkiekies uit te deel. Dit is om jou goedheid te wys. Goedheid te wys, op alle vlakke. Al gee jy net vir iemand een geleentheid in jou kar, of wat jy ook al doen. Jou goedheid te wys, 'n bietjie omgee, 'n glimlag. Moet toch net nie goedkoop wees nie, asseblief. Die vierde ding wat sê, is ons moet hulle help om hulle geloof op te bou. Hulle op te bou. 'N bietjie verder aan die tekst, as het daar praat oor die skrif, dan word die woordjie opvoeding gebruik. In ons land, en in ons wêreld, is dit dringend nodig. Kom nou, jy wat weet, dra jou kennis oor, jy wat wysheid het, doen dit, gaan, dra dit oor, rig op, tel op, en nou kan jy vir my sê, maar, hulle gaan die skool net afbrand, as ek 'n nuwe skool bou, moet nie so dink nie, verdra dit, sê die teks, hou aan, die woordjie aanhou staan 'n paar keer in hierdie teks. Aanhou, standvastigheid is die woord waarmee die nuwe vertaling het vertaal, maar is eintlik om aan te hou. Hou aan. Skep moed, sê die teks. Hou aan om hierdie verpligting wat op jou lê deur te voer. Maar dis nie sommer net 'n verpligting nie. Dis 'n voorbeeld wat jy moet volg. Daar's 'n rede agter dit. 'N ongelooflike motief wat jou druk. En dis Jesus Christus. En dit wat hy gedoen het. Want dis presies hoe hy gemaak het. Vir jou. Ook jy, toe jy swak was in die geloof, is opgetel en is geleer, en is gewys, deur een wat homself prys gegee het, vir jou, soos wat daar nou van jou gevra word, wat homself oorgegee het vir jou, 'n totale prysgawe, die Here vra van jou, 'n prysgawe, en nou moet jy mooi verstaan, in die tyd waarin jy leef nou, beteken dit nie om, te vas van chocolates, in lydenstyd nie,
Dis regtig prysgawe. En die land waarin ons woon, is dit wat van jou gevraagd wordt. Prysgawe. Om jou handen op te maken en te helpen en op te tellen en prijs te geven. Want dis wat Jezus gedoen het. Als je een rekje om je arm wil draaien op staan, what would Jesus do? Dan is dit wat hij zou doen. Hij zou zijn arms opmaken, zo wijd op dat het gespijker is aan die kruis. En je moet weten dat als je jou arms opmaakt, dan maak je jou flanken op. En je kan in die ribbes geslaan worden. En je wordt ook in die ribbes geslaan in hierdie ding. Trouwens, je wordt met een spies in die sy gesteek. Dat is wat Jezus doet. Om hom te volgen. Kost prijsgave, oorgave van jou. Die tekst sê, hou so aan en volg die skrif. Die skrif zal jou bemoedig en jou standvastig maak, staan het twee keer daar. Zal jou dra, zal jou help hierin. Ons sukkel daarmee, maar kom ons probeer. Kom nou aan die einde van hierdie moeilike tyd. Kom ons tel onszelf nou op. Ons kan ons. Ons het al in die verlede dit gedoen. En kom ons gee vir mekaar. Kom ons tel hierdie land op. Kom ons maak een sukses. Kom ons rig mense op, dat hulle opgevoed kan raak, en dat hulle geleer kan word. Alle mense. En dat hulle die Here kan ken, en weet van sy genade. Daar is 'n doel hiervoor. Die Heere Jezus maak het, of Paulus maak het duidelijk hier in die tekst, dat die bedoeling van hierdie hele ding van prysgawe en omgee vir die een om jou, eerder as oor jouself, is om, sodat julle eensgesind kan raak, sodat julle saam die Heere kan dien, sodat julle eensgesind die Heere kan eer, staan daar. Die Heere soek nie net die eer van een paar mense nie, ouens wat hulle self een kant hou en heiliger ag as ander. Die Heere soek die eer van almal, elke stem op aarde, sê die skrif. Maar het hang van jou af. Jy sal moet hierdie verpligting nakom. Dit begin by jou. Dit begin of jy die swakkere sal verdra, of jy nie aan jouself sal dink nie, en of jy goed sal doen vir alle mense, en of jy hulle sal opbou in geloof, sodat hulle ook sal weet, Jesus is die Here, en aan hom die eer gee. Kom ons sê vir hom dankie. Here, dankie vir die woord, dankie dat jy uit Romeine weer met ons kom praat. Here, jy ken ons. Ons sukkel hiermee, Here, want ons dink aan onszelf. Dit gaan vir ons oor onszelf. Dit gaan selfs in ons godsdienst partykeer oor onszelf en of ons gered word. Maar Here, jy kom druk 'n verpligting op ons. Help ons, Here, om dit na te kom, om U te volg, met oop arms te staan vir hierdie wêreld, te gee en op te tel, te leer. Ja, Here, U weet hoe dit nou lyk. En U het 'n plan, maar dit hang van ons af, of ons hierdie verpligting nakom. Help ons asseblief deur die Gees daarmee. Sit daai Gees van liefde en prysgawe in ons harte. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Alright. 10 minute.